Het jy al ooit gewonder hoekom party mense regtig goed lyk in geel en hoekom iemand anders dalk nie so goed lyk in geel nie? Wel, ek het al by baie mense gehoor dat ek glad nie geel moet dra nie. Ons gaan nou uitvind of dit waar is, want ons gesels nou op Goeiemôre Good Morning met kleeranalise kundige Siska Jansen van Ultimate Image. Welkom by Goeiemôre Good Morning, Siska. Dankie, dankie. Wat is kleeranalise? Ek sien 'n klomp goedjies hier wat lyk soos 'n inkleerboek, maar ek seker daar's 'n hele stelsel en 'n stelsel daar agter. Daar is verseker, ja. So kleerontleding is wanneer ons gebruik maak van kleerdrapering om dit voor jou gesig te sit en te kyk wat die effek is van kleur op jou vel. Gaan dit jou kleur dreineer? Gaan dit jou ophelder? Gaan jy gesond lyk of gaan jy dalk ongesond lyk? So ons maak gebruik van 'n spesifieke stelsel. Ons kyk of jou klere warm of koel is. Ons kyk of jy dalk helder klere moet dra of meer gedempte klere moet dra. Dit is die proses waardeur ons werk. Nou ek hoor daar word verwys na iemand se seisoen. So hoe gaan julle te werk om iemand se seisoen te bepaal? Yes. So wanneer dit kom by seisoene, elke seisoen het sy eie kleur eienskappe. Soos ek sê, met winter en somer is dit byvoorbeeld meer koeler klere, waar herfs en lente het meer warmer klere in met 'n warm ondertoon. En ek dink sodra jy weet watter klere jou laat sprankel, wat jou laat glinster, dan is dit soveel makliker om dit te inkorporeer in jou klerekas. En die seisoen waarin jy val, gaan van nature help dat dit jou natuurlike voorkoms gaan ophelder, in balans gaan bring en in harmonie gaan bring. Siska, ek gaan nou vra dat ons asseblief 'n demonstrasie gaan kry. Yes. As jy by die huis sit en wonder wat is jou ondertone, hoe werk kleerontleding, stuur vir ons 'n boodskap, skandeer die QR-kode op die skerm en laat weet ons van waar jy jou vraag vra en dalk hopelik kan Siska vir jou ook help. Ek gaan nou hier inskuif en my beurt vat as dit oukei is. Jy is baie welkom. Okay. Is nuuskierig. Ek werk al so lank in televisie en daar is al soveel verskillende mense wat my gemering doen en so voort, maar ek verstaan nie hierdie ondertone ding nie. So ek sit nou vir jou in, ek sit nou myself in jou bekwame hande. In wit. Sodat jy So ek sit die wit voor jou sodat dat die geel nou nie jou kleur af ek gaan affekteer nie. Want ons wil nou eers kyk, is jy warm of is jy koud? Dit is die heel belangrikste wat ons mee gaan begin. Wil ons sien of jy warm of koud is. So wanneer ek dan die kleur voor jou sit, wil ons kyk, so wat is die effek? Gaan dit jou kleur dreineer? Kom daar donker kringe onder jou oë uit? Enige imperfeksies? Okay? So ons gaan die kleur wegvat. Word jy bietjie meer geel met daai ene. So hier is jy meer egalig. Jy het 'n fluweelagtige voorkoms hier, waar hier kom daar so geelerige skynsel in jou gesig. Oh my word. Amper soos geelsig. Ons wil nie hê met so lank nie. Ek het dan reeds 'n oranje trui aangehad vandag voordat ek my mooi geel toppie aangetrek het. En ek meen almal wil rooi dra. Maar nie almal mag rooi dra nie. Daar is 'n rooi kleur wat jy kan dra. Daar is verseker. So, wat se temperatuur van rooi? So vir jou verseker, hierdie ene helder jou op. Dit is amazing. Waar daai ene is bietjie meer, Drab. Ja. Daai is die woord. So dit gaan ook oor pas jou persoonlikheid by die klere wat jy dra. Want dieselfde selle in ons liggaam wat ons kleur bepaal, is dieselfde selle wat ons persoonlikheid bepaal. So dit moet alles in harmonie inkom. So wat is my ondertone, koel of warm? So jy het 'n koel ondertoon. So wat beteken dit vir jou, veral soos met metale? So jy het nou rose gold metale aan, goed, wat 'n neutrale goud is. Verkieslik silwer vir jou. Maar wat is silwer? 'n Blink silwer of 'n meer van 'n gedempte silwer? Sien jy die verskil? So, Ek kan sien. Kyk daar. Oh, wow. 'n Blink silwer vir jou, verseker. So, dit helder jou op. En dit wil jy alles weer eens, dit vorm 'n balans en harmonie. So. Kan 'n mens dit ook deurvoer na iets soos gremering toe? Absoluut. Absoluut. Kleur is van toepassing op elke aspek van jou voorkoms. Maar selfs as jy weet, sê maar jy's 'n besigheidspersoon en jy het 'n kleuranalise laat doen, kan jy jou kleur wat by jou pas deurvoer in jou branding. Jy kan dit deurvoer in jou bemarking. So dit alles kom net so bymekaar. Jou persoonlikheid gaan daarby pas. Ek wou iets vra oor wat nou as jy hierdie geel werk natuurlik, sê nou dit werk glad nie op my nie. Maar hierdie is my gunsteling kleur. Ek wil hierdie kleur elke dag van my lewe dra. Hoe nou gemaak, want dit is nou deel van my personality. Ek voel dis deel van my brand en ek love geel. Maar geel is nie vir my nie. Okay. So met geel, jy kry verskillende temperature van geel. As jy hierdie ene spesifiek wil dra en hy is nie gepas vir jou nie, dan moet jy net bietjie harder werk met jou grimering. So wanneer jy kleur inbring in jou grimering in, werk met die regte kleure daar, werk met die regte kleur accessories of bykomstighede, maar hou dit so ver weg van jou gesig af as moontlik, want dit is waar kleur saak maak, is wanneer dit reg by jou gesig is. So as ons kan seker maak dat jou grimering dan mooi bymekaar kom en 'n goeie balans bring, kan dit aandag wegtrek van die verkeerde kleur af. So dalk 'n geel broek. Verseker, 'n geel broek of as dit jou persoonlikheid is, 'n baie geel skoen. Ek wil tog ook vir jou vra, wanneer dit kom by iets so selfvertroue, het kleur ook daarmee te doen of kan kleur ook 'n rol speel? 100%. Dit is verseker. Ons kan dalk ons selfvertroue hê, maar wanneer jy die regte klere dra, is dit net, dit verhoog net daai selfvertroue. Maar nie net dit nie, die interaksie wat ons het met mense. Ons besef nie die impak wat kleur op daai persoon het nie, hoe hulle reageer op jou met daai kleur. So die verhoudinge wat jy bou kan aansienlik meer positief wees wanneer jy die regte kleur aan het, want hulle vind balans wanneer hulle vir jou kyk. As daar nie balans gevind word nie, gaan jy sien mense kyk vinnig weg, want dit is nie, jou oog soek natuurlik daai balans. Dis ongelooflik en ek het dit eintlik agtergekom toe ons vandag vir jou in die grimeerkamer ontmoet het. Jy is net so sprinkelend en net dit ek glo in kleurontleding. Baie, baie dankie, suster. Dis 'n groot plesier. Dankie dat julle my hier gehad het. Van kleur gepraat, hoe klink groen en goud? Arnold Geers gesels net hierna met netballegende Vanessa Marie de Tooy.